Vandag op Gerry maak gaar, maak ons 'n heerlike lamskevelpotjie. Strap hom af met 'n paar eie en 'n goeie sluk olyfolie. As jou pot nie blink nie, gebruik jy nie genoeg olie nie. Gee die vleis so 'n rolspeeltoneel. Almal kry kans op die warm kolle. Geen VIP treatment nie. Nou gooi ons 'n speserymix in. My geheime mengsel. Dit is so geheim, ek het self vergeet wat ek alles daarin gesit het. Worcestersous gaan in. En as jy wonder hoekom, is omdat ek die wyn vergeet het, maar kyk, ek huil nie oor gemorste merlot nie. Beefstok uit 'n sakkie, want ons is hier om te braai, nie om 'n kombuisie weer op te bou nie. En 'n koppie kookwater vir daai potjie. Alles in die lewe werk beter met bietjie stoom, selfs 'n Sondag langs die swembad. Gedroogde kruie, rosemary, parsley, sout, peper, dalk 'n stukkie hoop en gebed ook. En ja, nog Worcestersous. Dis soos daai een vriend, altyd oormatig, maar jy is altyd bly hy's daar. Na 2,5 ure is dit nou tyd vir die wortels, aartappels en eie, of soos ek dit noem, die serieus deel van die potjie. Groente wat weet wat hulle doen. Intussen pop ek en my verloofde 'n verlovingsgeskenk wat ons gekry het van vriende. Na nog 30 minute, baby corn, baby marrows, patty pants, alles wat cute is gaan in. Laaste snit, my verloofde help met sout, peper en bietjie ekstra olyfolie. Sy is 'n sous-chef, al weet sy dit nie altyd nie. En nou los ons hom tot daai aartappel sag is.